Hallo en welkom by Agrico se standplaas by Nampo Kaap 2024. Dis lekker om hier te wees. Ons het 'n klomp mense met wie ons gesels hierso, 'n klomp bestaande klante wat vir ons kom kuier het en 'n klomp nuwe mense ontmoet. Ons het hierdie jaar baie om te sien. Ons het al 'n groot uitstalling by Nampo Kaap. Ons het 'n groot drip en microblok hierso met 'n klompie verskillende tegnologie. Ons het filters, ons het pompstelle, ons het 'n hele container met 'n dam waarby ons waar is die hele tyd pomp en ons het 'n HSD, selfs 'n klein spulpunt opgerig. So ons wil julle graag hier sien. Dis lekker om te kan kuier met julle. As besproeiing spesialiste is dit vir ons lekker om ook hierdie jaar vir julle te kan wys wat ons kan doen in drip en microbesproeiing. Ons het 'n lewendige demonstrasie hierso met 'n stelsel met 'n Zoet Helix outomatiese diskfilter met 'n blokklep wat die hele storie oopmaak van Agrico se WebControl af. En dan het ons vier tipes besproeiing. Ons het op groente het ons 'n ongekompenseerde drip besproeiing. Ons het gekompenseerde button druppertjies vir blou bessies hierso en 'n paar sitrusbome wat ons op die twee algemene 'n metodes besproei drukgekompenseerde druppype en microspuite. Agrico is jarelang bekend vir ons spulpunte en op spulpunte is die van Suid-Afrika regtig 'n wesenlike probleem. Agrico het die G4 spulpunt ontwikkel juis met die fokus op diefstalbestandheid en dis vir ons lekker om dit hierdie jaar by Nampo Kaap kan tentoonstel. Wat nuut is vir ons hierdie jaar hierso, ons wys vir julle ons driebeen senter op die G4 is 'n hiperstabiele rigiede senter beskikbaar in verskillende groottes vir jou generasie 4 spulpunt. Vandag is dit vir elke boer van kardinale belang om effektief en produktief te wees. Agrico se WebControl is 'n platform wat Agrico self ontwikkel het om besproeiingsstelsels van enige internetgekonnekteerde toestel af te beheer en bestuur. Met hierdie stelsel kan jy jou spulpunte start en stop, jy kan jou pompe beheer, jy kan druk monitor, jy kan druk beheer uitoefen. Jy kan enige verstelling wat jy by die beheerkas sou kon doen, kan jy van jou slimfoon of enige ander internettoestel af doen. Jy kan damvlak beheer doen. Jy kan kleppe beheer. Dit is regtig 'n alles in een platform om enige besproeiingsstelsel te kan bestuur. Dit is ons eie stelsel. Ons is baie trots daarop. Ons het 'n 24-uur hulplyn met 'n klompie mense wat lus is om jou te help as jy enige uitdagings of vrae daaroor het. So kontak ons gerus. Ons wil jou help om jou stelsel beter en makliker te kan bestuur.